Hallo, hi, Future Minka just popping in. Hoorie so, net sodat jy weet, as jy 'n Engelse boffin is, reg, en jou Engels is so goed, dit irriteer vir jou grensloos as mense woorde verkeerd uitspreek. Deur die loop van hierdie episode spreek ek procrastination uit as procrastination, sonder daai tweede R. So as dit jou gaan irriteer, hierdie is jou warning. Okay, love you, thank you for being here. Let's get to it. Welkom terug by die show, jy saam met my Minka Jacobs op A Happier You. Jy weet, hierdie jaar vier Afrikaans 100 jaar as amptelike taal. It's crazy, né? So dis my voorreg om vandag hierdie episode vir jou te bring in my Afrikaans met hier en daar 'n bietjie van 'n Engelse woordjie. Maar ek is so trots om Afrikaans te kan wees. Ek hoop jy deel daai selfde sentiment. Vandag gesels ons oor procrastination. Ja, okay, ons het nou net Afrikaans geselebrate en nou procrastination, uitstel. Kom ons praat oor die definisie daarvan. Wat is die definisie van procrastination? Altyd is my belangrik om episodes te begin met 'n definisie sodat jy presies weet waarna ek verwys elke keer as ek die woord gebruik. Dit beteken die bewustelike uitstel van 'n aktiwiteit of 'n besluit wat jy moet neem. OK, daar het jy dit. Bewustelik. OK, jy is bewus van wat jy doen. Nou glo dit of nie, vandag se episode het ek uitgestel. Ek moes hom eintlik al verlede week gerekord het, maar ek was 'n bietjie lui, not gonna lie. En ek was bietjie intimidated oor die topic, want omdat dit iets is wat ek mee sukkel, is dit regtig vir my, as ek dit vir jou bring, gaan ek moet vulnerable wees en met jou moet eerlik wees oor die dinge wat ek geleer het, wat ek in myself gesien het en wat ek hoop jou gaan help. By the way, dis wat elke episode more or less is. Nou, as ons praat oor procrastinate, en dit wat ek vandag met jou wil deel spesifiek daaroor, mag van dit dalk vanselfsprekend vir jou klink. Maar jy moet dit in hierdie perspektief hoor en sien om dit te kan snap. OK, hou dit in gedagte. Nou, jy weet alles in die lewe kom teen 'n koste. Elke besluit wat jy neem, het 'n nagevolg. Goed of sleg. Lewe is letterlik net nagevolge of gevolge van besluite wat mense neem. Vat net gou 'n oomblik en neem daai in. Dink gou oor dit. Elke aksie het 'n reaksie. En dit is wat toelaat dat ons as mense kan voortbestaan, lewens bou, gesond wees, siek wees, sterf, aanhou leef en so aan. OK? Alles het nagevolge. Met ander woorde, alles kom teen 'n koste. Elke besluit kos vir jou iets. Maar wat is die koste van procrastination? The cost of procrastinating. Dit is die volgende. Die koste van uitstel is die lewe wat jy kon of sou leef, het jy anders gekies of anders besluit. Nou ek procrastinate letterlik elke dag en ons gaan nou in die redes inkom oor hoekom ons procrastinate. Daar's 'n hele paar en jy gaan definitief jouself daarin kan raak sien. Ek gaan vir jou verduidelik hoekom jy as individu moontlik procrastinate. Ek gaan vir jou sê hoekom jy nou dadelik moet ophou dit doen en wanneer is dit goed om uit te stel? Is daar geleenthede, oomblikke wat dit actually goed is om te besluit, weet jy, hierdie wat ek nou wil doen of moet doen, gaan ek uitstel. Wanneer is dit goed? Is dit ooit goed? Alright. Nou, as ons praat oor koste, dit behels 'n currency of 'n geldeenheid wat jy op die spel plaas, waarmee jy dobbel, waarmee jy trade. Nou spesifiek die geldeenheid wat te doen het met die koste. Ja, voel ons rekeningkunde hierso doen. Anyway, ek koop jou 'n kop. Die geldeenheid waarmee jy trade wanneer jy procrastinate is die volgende: jou emosies, jou toekomstige emosies, jou sukses, jou failure, jou vrede en jou satisfaction. En moontlik dit wat jy oor jouself gaan dink en voel nou en in die toekoms. Met ander woorde, jou selfbeeld, jou persepsie oor jou eie selfwaarde. En hoekom ek daai laaste ene noem is want het jy al iets lê soos 'n berg voor jou wat jy moet aanpak of doen. Nou, dalk is dit iets kleins, maar dit voel vir jou soos hierdie massiewe berg. En jy stel uit en jy stel uit en jy stel uit en hoe meer jy uitstel, hoe langer vat jy om dit te doen en dan voel jy soos hierdie absolute failure. Want joh, dit was eintlik regtig so eenvoudig, hoekom kon ek dit nie doen nie? Of as jy terugkyk en dink, as ek maar net dit toe gedoen het. So daar ontwikkel jy 'n persepsie oor jouself en jou eie vermoë en jou potensiaal. En as jy aanhou uitstel, gaan jy daai persepsie afmaak tot en met 0. Ek kan ook niks doen nie. Dit klink drasties, maar dis wat gebeur.
Want jy stel uit en stel uit en stel uit en dan 2 maande later kan jy nie meer eens mee onthou hoekom jy uitgestel het nie. Dan dink jy net, ag, ek het seker maar nie die wilskrag nie. Ek's 'n failure as a human being. Ek faal as 'n ma. Ek faal as 'n man, 'n vrou vir my partner. Maar is dit dalk moontlik net omdat jy net aanhou uitstel en nooit vir jouself geleentheid skep om aan jouself te bewys dat jy dit kan doen nie? Of dat dit goed sal wees om dit nou dadelik te doen nie? Dit kan enigiets wees, van groot na klein dinge, na risiko's neem in jou loopbaan, na risiko's neem in jou verhoudinge, na die skottelgoed was, na die kar uitpak, na jou tas uitpak, na jy in Bloemfontein was, as jy daar gekuier het, Minke, verwys hier na myself. Jo, my tas, nee. My tas as ek Bloemfontein was, vir my maale gaan kuier het, en ek kom terug Kaap toe. My tas lê vir letterlik 'n week in my kamer op die vloer. Is verskriklik. En hier's nou die voorbeeld. Dan het ek uitgestel om daai tas uit te pak. Na 2 weke, 'n week, hoe lank hy ook al daar lê, dan dink ek, joh, Minke, jy het net absoluut niks selfdissipline nie. Soos kyk hoe lê jou tas daar. En dis die gedagtes wat jy dan nou oor myself formuleer, want ek sien daai tas lê daar, hy staar vir my terug, maar ek het nou al vir 'n week gesê ek wil hom nie uitpakkie want ek sien lussie. En dan begin ek te dink, ja wel, ek het seker nou maar net nie die dissipline nie. Dis nou maar wie ek is. Nonsens! Jy het die dissipline. Doen dit net, pak hom uit en dan, verstaan jy, daar's die currency waarmee jy deal, waarmee jy trade, waarmee jy dobbel. Deur nie daai tas uit te pak nie, dobbel ek met toekomstige Minke se persepsie oor haar selfbeeld. Dit klink klein, maar is 'n massiewe besef. Deur nie daai tas uit te pak nie, sê ek vir toekomstige Minke, brace yourself. Jy gaan oor 'n week voel soos 'n failure. Jy gaan oor 'n week voel soos iemand wat nie selfdissipline het nie. Waar het ek net die tas in die eerste geval uitgepak, dan het toekomstige Minke nie hierdie issue, selfbeeld kompleks, omdat sy voel sy het nie dissipline nie, dan sy nie daarmee gesit nie. En dan daai persepsie wat ek oor myself formuleer as 'n failure, because I don't have discipline, dis my eie skuld. Dis nie jou omgewing nie. Dis nie, ander mense doen dit en hulle laat my dus dan nou so voel en nee. Dis jou eie skuld, my eie skuld. Ek moes daai tas in die eerste plek uitgepak het. Daai tas kan 'n metafoor wees vir baie dinge in jou lewe. Daai tas kan 'n metafoor wees vir ongemaklike gesprekke wat jy moet hê, konflik wat jy moet oplos, nuwe take wat jy moet aanpak, 'n nuwe skill wat jy moet leer, 'n vergadering by die werk, 'n gesprek wat jy weet jy met jou baas moet hê oor jou paycheck, maar jy's te bang. So jy stel dit maar net uit en dan los jy dit. En dan hou jy aan 'n laer salaris verdien, selfs al werk jy bitter hard. En dan voel jy, ag weet jy, ek is seker maar net R5,000 werd, dis nou maar so. Nee, jy moes 3 maande terug al daai gesprek met jou baas gehad het, sodat jy kon duidelikheid hê, at least, oor die situasie. Nou daar was dit nou van toepassing op jouself en die moontlike skade wat jy aan jouself kan doen. Kom ons praat oor ander mense. As jou partner vir jou vra om asseblief die skorrelgoed te was, as jou partner vir jou vra om asseblief, I don't know, X, Y en Z te doen, wat ook al dit is wat in julle verhouding bietjie van 'n ek is. Of jou baas het vir jou gevra om asseblief 'n taak uit te voer, 'n meeting op te set, en jy hou aan dit uitstel. Dit gaan in 'n onsmaaklike situasie opeindig. Sien jy hoe dobbel jy weer met jou en jou partner en moontlik jou baas se emosies. Dit gaan 'n konfliksituasie veroorsaak net omdat jy dit aanhou uitstel. Kom ons praat dan nou oor die redes oor hoekom jy so uitstel. Moontlike redes. Ek wys die vingers nie. Ek laat jou altyd toe om introspeksie te doen. En dis wat ek love om met jou te gesels. Want ek weet jy's hier omdat jy ook van introspeksie hou en jy besef hoe belangrik keuses. Dink aan daai ding wat nou voor jou soos 'n berg lê. Miskien as jy nie nou daaraan kan dink nie, dit gaan vanaand in jou brein oppop. Of daar gaan volgende week iets oor jou lewe kom wat jy dink, ek wil nie dit nou doen nie. Ek wil nie, dit klink nie vir my baie lekker nie. Die redes vir uitstel / procrastination is die volgende. Jy is bang vir die emosies wat gaan oppop as jy daai taak aanpas. Jy is bang vir die emosies wat gaan opkom waarmee jy gekonfronteer gaan word as jy moet gaan sit en dink oor hierdie besluit wat jy nou moet neem. Groot of klein besluit. Jy is skrikkerig vir konfrontasie. Daai is 100% ek. Jo. Weet jy wat doen ons dit ook as dit by ons geloof kom? Think about it. Jy weet jy moet 'n gesprek hê. Jy weet jy moet oor hierdie saak bid. Jy weet jy moet bietjie die Bybel lees. Maar jy wil nie, want jy's bang jy word gekonfronteer met emosies wat jy al vir of lank onderdruk of dink jy kan nie hanteer nie. So jy stel dit uit en uit en uit en dit spiral net in hierdie vieslike situasie in. Nog 'n rede hoekom jy moontlik aanhou uitstel, is jou obsessie met perfeksionisme.
Weet jy Menke, ek gaan nie hierdie risiko vat nie, ek gaan nie hierdie taak aanpak nie, want ek weet ek gaan dit nie kan doen op 'n standaard wat ek goedkeur nie. Gaan luister my vorige episode waar ons praat oor die spotlight effek. Baie belangrik. Ek gaan nie te veel uitbrei nie, maar dit gaan oor jy wat dink almal kyk heeltyd vir jou en verwag heeltyd perfeksionisme van jou kant af. Is dit dalk moontlik net jy wat hierdie druk van perfeksionisme op jouself sit? Derde rede, hoekom jy dalk aanhou uitstel, is jy het 'n baie lae toleransie as dit by frustrasie kom. Jy raak baie vinnig gefrustreerd met jouself en geïrriteerd met ander mense om jou, as hulle dalk sukkel of nie verstaan wat jy bedoel nie, of saam jou in 'n span moet werk. Ek is een van daai mense wat ek doen nie iets nie, en dis 'n fout, mens moenie dit doen nie. En ek probeer daaraan werk, maar ons moet dit kan identifiseer. Ek pak nie 'n taak aan as ek nie weet ek gaan goed wees daarin nie. Verstaan jy? So my tolerance vir frustrasie met myself is baie laag. Ek het byvoorbeeld hierdie idee om te kan naaldwerk doen. Okay, en dis 'n hobby wat ek graag wil doen, want dit lyk lekker en ek het die tyd daarvoor. En ek het die naaldwerkmasjien. My ma was 'n naaldwerkjuffrou. Okay, ek het alles. Maar ek hou aan dit uitstel. En hou aan die moontlike genot wat dit vir my kan bied, vir toekomstige menke kan bied. Ek hou aan dit uitstel want ek is gefrustreerd met my huidige skillset. My huidige vermoë om iets te kan maak op 'n naaldwerkmasjien is baie min. Next to nothing. Maar ek weet hoe vinnig ek gefrustreerd raak met myself as ek nie die nodige skills vermoë het om dit nou perfek te kan uitvoer nie. En die oplossing daarvoor is, okay, ek gaan nie nou die oplossings kom later. Maar doen dit net. Doen dit net. Pak dit net aan en begin net die hobby en groei jouself soos 'n rekkie. Het jy al gekyk, ek love hierdie vergelyking en ek kan nie onthou by wie ek dit gehoor het nie. Of moontlik het ons daaroor gesels op gesels met Leandi. By the way, as jy my op TV wil sien, via gesels saam met Leandi, praat ons oor juist hierdie goeters. En of het Charlene was my vriendin, ek dink dit was sy wat dit my geleer het. Maar anyway, dis pretty much algemene kennis, maar jy moet jy dit net weer hoor. Dink aan 'n elastic rekkie, né? As jy hom nou so voor jou vat, imagine 'n haarrekkie. Jy weet een van daai haarrekkies wat jou hare so trek, wat die juffrouens in die hare gesit het as jy nie jou hare ordentlik vasgemaak het nie, daai haarrekkies. So as jy hom pluk, net so ver soos wat hy moontlik kan pluk, dan gaan hy snap. Maar as jy hom stelselmatig stadig ooptrek, as jy weer sien is daai rekkie 10-15 cm ver gerek, waar as jy hom van die begin af gepluk het tot op 20 cm, sou hy gesnap het. Same goes for you. Jou tolerance vir enigiets in die lewe. Frustrasie byvoorbeeld met jouself. As jy jouself bewustelik in situasies plaas waar jy jou tolerance kan expand, stadig maar seker, gaan jy wen in hierdie lewe, beloof jou. Okay. Vierde rede hoekom jy moontlik aanhou uitstel is jou selfbeeld is fragile. Want as jy fail, gaan jy verval in hierdie vicious gedagtes van hoe groot failure jy is. Weereens, jou selfbeeld kan nie die gedagte hanteer van jy wat moontlik gaan faal nie. Vyfde ene, jy maak staat op motivering om take aan te pak. Stop dit. Jy weet dat dissipline en nie motivering nie is wat getuig van volwassenheid. There we go. Die besef dat motivering kom en gaan, heeltyd, kom en gaan. Maar dissipline bly konstant. Want hoorie, net kinders kerm oor groente eet en bed opmaak. Wat is daai groente en bed 'n metafoor voor in jou lewe? Don't be a child about it. Nou hier's een wat vir my nogals cool is, wat ek nie besef het nie. Ek het dit op die internet raak gelees. En dit is dat jou doelwitte, die redes hoekom jy doen of moet doen wat jy doen, of moet doen, is te abstrak. Jou doelwit is te abstrak, dis te groot, dis te, weet jy, ek wil graag gelukkig wees, ek wil graag suksesvol wees. Ja, great, ons almal wil, maar hoe lyk daai doelwit spesifiek? As jou doelwit te vaag is, jou mikpunt, daar waar jy wil hit, as dit te vaag is, te wyd, te groot is, gaan jy mos nou obviously nie weet wat om te doen om daarby uit te kom nie. Jy gaan trial and error tot jy eventually regslat en dan soveel tyd gemors, soveel onnodige emosies en energie spandeer, as jy net van die begin af jou doelwit bietjie smaller gemaak het. Nader, kleiner, meer spesifiek. Ek gaan nou nie vir jou sê jy moet smart doelwitte opstel soos ons op skool nie. Spesifiek, meetbaar, ek kan nie eens onthou nie.
Ja, maar probably dit. Dis probably wat jou doelwitte moet wees. Maar die punt wat jy moet verstaan is, soos 'n abstrakte groot doelwit gaan jou net confuse en gaan jou net laat fail, want jy weet nie regtig, jy generally weet waartoe jy wil gaan, maar jy sê, ja, whatever, I'll get there eventually. Jy gaan nie daar uitkom nie. Jy gaan nie. Kan jy nou sê. En hoe gaan jy weet wanneer jy arrive het? Beter vraag. Hoe gaan jy weet wanneer jy actually die doelwit bereik het? Kom ons maak 'n voorbeeld. Ek wil 'n suksesvolle en gelukkige verhouding hê. Ek ook. En jy, almal wil. Maar hoe lyk so 'n verhouding relevant tot jou en die persoon met wie jy in daai verhouding is? Relevant tot julle persoonlikheid, julle dinamika en julle ideale. Hoe lyk geluk en sukses vir julle? Want jy sien ook al hierdie reels op Instagram van hierdie sielkundiges wat op hierdie motiveringssprekers. If you want a happy marriage, if you want to be successful in parenting, do this and this and this. Okay, maar wat beteken daai vir my? Is dit ewen van toepassing op my? En as jy net gaan aanhou reels save op Instagram, want jy dink, ja, dis probably van toepassing op my, want ek wil gelukkig wees. Maar wat beteken daai gelukkig relevant tot jou gesin? Maak dit sin? Want as jy weet hoe lyk dit vir julle en vir jou as individu nou, dan weet jy wat se stappe om volgende te neem. Dan gaan daai sukses en daai geluk binne jou bereik wees, want jy weet wat se volgende stap. So gaan jy elke keer weet wat se volgende stap, want elke besluit wat jy neem, elke aksie wat jy moet uitvoer, voer jy uit met die eindpunt, met die doelwit in gedagte. So gaan jy ook jouself op 'n plek vind waar jy baie meer intentioneel is met jou tyd, jou energie en jou emosies. Jy gaan dit net spandeer op dinge wat jou in die rigting van jou doelwit neem. Ek het nou basically myself geantwoord eintlik maar oor soos hoekom jy moet ophou dit doen. Wys jy net, hoe lank is ons nou al? Amper 20 minute. Okay. Maar kom ons praat maar nog verder oor hoekom ek dink jy nou dadelik moet ophou uitstel. Het jy al beleef dat as jy jou kop op 'n blok sit en sê weet jy ek gaan net hierdie nou dadelik doen en jy doen dit. Het jy al daai sense of achievement beleef daarna? Oor ewenal is dit soos iets kleins, soos ek gaan vir oggend, gaan ek my bed opmaak, voor ek by die huis uit gaan. Ag, en daai voorbeeld is so annoying, ek weet. Maar dis net maklik om te verstaan daai sense of achievement. Sense of achievement en sense of responsibility, wat oor die verloop van tyd natuurlik vir jou gaan kom. En ek dink ons moet maar so gou as moontlik aanleer in die lewe, dat ons verantwoordelikhede het teenoor onsself en teenoor die mense om ons. En teenoor ons doelwit. My nommer 1 rede, persoonlik, hoekom ek wil ophou procrastinate, is die volgende. Daar's min dinge in die lewe wat my meer angs gee as onsekerheid nie. As wat as indecisive. Daai in die middel, ja, dis 'n slegte plek om te wees, hoor. Onsekerheid is iets wat my so vinnig in 'n anxiety spiral black hole kan laat ingaan, dat is baie moeilik om daarna uit te kom. So wat is die oplossing? Maak seker dat jy nie in daai gat ingaan nie. En hoe maak jy seker dat jy nie in daai gat ingaan nie? Jy neem aksie. Jy neem die besluit. Selfs al is dit moeilik. Want hoe langer jy neem om daai aksie te neem en om die besluit finaal te maak, hoe langer gaan jy vashak in 'n state of overthinking. Hierdie, en jou gedagtes is net mal. Daai frustrasie, daai confusion en daai onsekerheid. Die oplossing tot dit is kommunikeer dadelik jou behoeftes met as daar 'n ander party betrokke is. Hê dadelik die ongemaklike gesprek sodra jy besef jy moet hom hê. Begin so gou as moontlik stappe neem as jy 'n nuwe hobby of 'n taak of iets wil aanpak. Sodra jy daai besef het, neem dadelik aksie. As jy besef jy moet by die gym uitkom, bel nou die gym. Beplan nou hoe jy om die blok gaan stap môre. Of gaan stap sommer nou, even better. Begin nou meal prep op 'n papier. Hoe gaan jy anders eet volgende week? Anders bly dit net hierdie idee en jou aan uitstel. Ag, dit sal nice wees. Môreoggend kyk jy in die spieël, ek's vet. Ek weet nie hoe ek hier uit gaan kom nie. Jy weet, gaan stap om die blok elke dag, maar jy hou aan uitstel en uitstel en uitstel. Begin daai passion project. Vertel vir jou crush hoe jy voel, sodat jy nie moet leef met hierdie wat as, maar what if? Dit is nie 'n lekker plek om te wees nie. Jy kan nie jou lewe so leef nie. Ja, maar Menke, wat as die uitkoms daarvan sleg is? Wat as die crush vir my sê, okay, maar ek kan nie van jou nie. Of jou gevoelens word nie beamoen of gedeel nie. Dis beter
as om met 'n wat-as te lewe. Enige uitkoms is vir my beter as geen uitkoms nie. Enige uitkoms kan ek hanteer, want ek weet hoe dit lyk. Ek weet spesifiek wat dit is, wat ek nou moet verwerk, of waarmee ek nou moet deel. So uitkoms, selfs 'n slegte uitkoms, is beter as geen uitkoms, is beter as ek wat heeltyd in my kop lewe, en heeltyd worst case scenarios laat opdink, heeltyd vir myself sê hoe sleg ek is, of net met hierdie droom in my hart lewe sonder om hom ooit uit te voer. Hierdie drukkende gevoel van ek wil 'n nuwe hobby, 'n nuwe projek, 'n nuwe risiko neem. Enige uitkoms is beter as om met daai onderdrukte gevoelens in jou hart mee saam te leef. Want ek sê dit weer, want selfs al is die uitkoms sleg, jou crush hou nie van jou nie, dan weet jy ten minste hoe lyk die uitkoms. En jy weet hoe om dan daai spesifieke gevoel te verwerk en wat jou volgende stappe kan wees. Inaction gaan jou uitbrand en mal maak. Jy het moontlik ook al reeds die volgende oplossing gehoor, maar ek dink jy moet dit maar weer hoor. 'n Praktiese manier om te begin werk aan jou procrastination habit is om wat ook al jy moet doen, net vir 5 minute te doen. 5 minute, dis al. Sê vir jouself, okay, weet jy, ek gaan hierdie nou net vir 5 minute doen. En as jy dan nog steeds wil ophou, hou dan op. 'n Ander ene, wat ek ook al gehoor het, is om vir jouself te sê dat wat ook al ek nou moet doen, as dit my minder as 5 minute gaan neem, gaan ek dit nou dadelik doen. Dit is byvoorbeeld soos om jou skoene op te tel en in die kas te sit. Dis dalk meer van toepassing op kleiner dingetjies. Maar ja, net eenvoudig, as jy weer in die huis staan en al die speelgoed van die kinders lê oral, of jy weet jy moet net gou die skottelgoedwasser uitpak, of jy moet die goed van die draad afhaal, sê vir jouself, maak 'n reël vir jouself. Pas dissipline toe. Put on your big girl pants, your big boy pants. As hierdie taak my minder as 5 minute gaan vat, gaan ek dit nou dadelik doen. Now all of that being said, kom ons gesels oor wanneer ek actually dink dis goed om bietjie uit te stel. Weereens die definisie van procrastination, die bewustelike uitstel van 'n besluit of 'n aktiwiteit. Ek is 100% bewus van wat ek doen en daar's 'n rede hoekom ek kies om hierdie uit te stel. Daar's baie dinge in jou lewe wat as jy vir jouself vra, hoekom kies ek om nou hierdie uit te stel? As die antwoord iets is soos, ek is bang, ek's nie goed genoeg nie, ek dink nie ek kan nie, ek wil nie, ek is nie lussie, daai is alles nie goed genoeg redes om uit te stel nie, en is regtig nie. Maar, as jou rede vir uitstel, 'n rede is wat gegrond is in waarheid en liefde, dan moet jy dit uitstel. Dis wanneer jy weet dat dit wat jy nou gaan doen of sê, net verwoesting en seer gaan saai. Moet dit of nooit doen nie, of moet dit net nie nou doen nie. Want of jy is nie op 'n plek om ordentlik te artikuleer uit liefde hoe jy nou voel nie, of die ander persoon is nie reg om te hoor wat jy nou wil sê nie. Jy weet ek is 'n voorstander van jouself en jou gedagtes get yourself together, en ordentlike woorde te formuleer om objektief na 'n situasie te kan kyk, voor jy in 'n heated gesprek intree, of 'n besluit neem, wat jou en jou naastes gaan beïnvloed. As jy 'n dag of 2 nodig het om te prosesseer wat met jou gebeur het, of wat regtig die beste manier sal wees om hierdie gesprek te begin, of hierdie situasie te benader, dan stel dit uit. En nie vir ewig nie, dan moet jy 'n doelwit hê. Ek stel dit uit vir die volgende 2 dae. Dan weet jy dat in daai 2 dae, weet jy presies wat jy moet doen. Want oormôre moet ek hierdie gesprek hê. So ek weet, daar's duidelikheid oor wat in hierdie 2 dae tussen nou en dan moet gebeur. Dan lewe jy ten minste nie in 'n, maar wat as? Ek weet nie, dan lewe jy nie in so 'n toestand nie. Jy lewe in duidelikheid, want jy weet oor 2 dae moet ek hierdie gesprek hê. En hier is die currency of die geldeenheid weer ter sprake, waarmee jy dobbel as jy procrastinate, of dan in hierdie geval nie. As ek nou voel soos ek voel, en my man het my nou kwaad gemaak, so ek gaan nou vir hom presies sê hoe ek voel. My ma het my nou kwaad gemaak, my broer het my nou kwaad gemaak, so ek gaan nou presies vir hulle sê hoe ek voel. Waarmee jy dobbel is hulle gevoelens en jou eie. Jy gaan 10-10-1 woorde in daai gesprek gebruik wat jy gaan spyt wees oor môre. Jy dobbel met jou en daai ander persoon se emosies. Waar as jy net vir jouself gesê het, ek neem 2 dae. Ek weet wat om te doen in hierdie 2 dae, ek gaan dit doen, en dan gaan ek vir my broer sê presies hoe hy my laat voel het. The cost of your procrastination is the life
You could have lived. So dit is dan nou in my opinie wanneer dit goed is om uit te stel. Dis eenvoudig net om vir jouself objektief te vra, wat gaan die vrugte wees van my besluit? Dis so eenvoudig soos dit. Ek vertrou jy het die volwassenheid om objektief dit te kan sien. Nog iets, hoor gou hoe powerful is hierdie, en ek weet nie of ons almal dit besef nie, maar hoe langer jy uitstel, hoe groter is die risiko dat die besluit vir jou geneem gaan word, of deur die lewe, of deur die mense om jou. Die lewe gaan aangaan, omstandighede gaan aangaan, fases in jou lewe gaan kom en gaan, en jy wil nie op 'n plek wees waar jy besef, nou is dit te laat nie, nou skei ons maar nie, nou is ek maar in hierdie werk vir die res van my lewe. Daar's die besluit vir jou geneem. En ek verstaan dat daar dinge is wat soms buite jou beheer gebeur. Ek weet dit. Maar sover as wat jy beheer het, sover as wat dit vir jou moontlik is, om nie dinge uit te stel tot die besluit vir jou geneem kan word, of word nie, moet jy aksie neem. Mag jy in die weke wat voorlê, bewus word van die vrugte van jou besluite. Onthou waarmee jy speel, as jy kies om nie iets te doen nie. Volgende keer as jy kies om nie iets te doen nie, of om dit môre te doen, of om dit volgende week te doen. Jy mis uit op 'n lewe wat jy kon leef. As jou man vir jou gevra het om die hondepoef op te tel, as jy besluit om dit nie te doen nie, want jy is nie lussie, of die lewe wat jy kon leef, is 'n lewe waar hy na jou kyk en vir jou sê, dankie. Die lewe wat jy kon leef, is 'n lewe sonder risie, wanneer hy sien, maar jy het net besluit om dit nie te doen nie, selfs al het hy jou mooi gevra daarvoor. Ek kon nou nie aan 'n ander voorbeeld dink as hondepoef nie. Kyk, kom ons draai dit om. Net om het, wat vra my man van my? Interesting vraag. Actually nie baie nie. Hy het my nou dag gevra om asseblief net bietjie, om in die garage net bietjie meer na die linkerkant toe te parkeer, sodat hy makliker daar verby kan loop. Okay, hy het dit van my gevra. Ek het dit weer nie gedoen nie, want ek was soos, te veel moeite. Die lewe wat ek kon leef, het ek gekies om dit te doen, was 'n lewe waar ons nie daai gesprek weer te gehad het nie. Die lewe wat ek kon leef, is 'n lewe waar hy die volgende dag vir my gesê het, ek sien jy het dit reg gekry, well done. En dan voel ek, nice, well done Minke, jy kan lekker kar bestuur, jy kan mooi park. Sien. Maar jy gamble daarmee, deur te besluit om dit nie te doen nie. Jy is soos, gaan hy dit nou raak sien, gaan hy dit nou nie, I don't know. Maak nou, of miskien is dit jou beurt om die skorrelgoedwasser uit te pak. Jy kies om dit nie te doen nie. Die lewe wat jy kon leef, is 'n volgende oggend met vrede in die huis. Maar, jy het gegamble. Jy het gekies om dit nie te doen nie. So die lewe wat jy gaan leef, is 'n man of 'n vrou wat vir jou frons, en vir jou vra, hoekom het jy dit nie gedoen nie? Dis jou beurt. En dan is dit ongemaklik. Dan sê dit, ek sal gou nou. En dan is daar hierdie ongemak in die huis. Klein bietjie konflik. Hou op gamble, en raak bewus van die vrugte van jou besluite. Okay, TTYL, I'll see you in the next episode. Los 'n review asseblief, as jy kan, as jy wil, as jy nie wil nie. Dankie dat jy hier was. Okay.